Goeiemorgen, dit is vandaag dinsdag die 21ste September, dag 5:44 op ons kalender en dit is een dag wat jy vars kry, nieuwe energie, nieuwe geleentheid en ek hoop net nie jy mis hierdie dag nie. Ja, ek weet ek klink opgewonde vandag, vanoggend het ek vroeg, jylle moet dit toch doen, stuur vir my op my e-pos davie.spies@gmail.com, stuur dit vir my, dan stuur ek vir julle die link. Op dinsdag morgen het ons manne van die woord hier in Pretoria en dan kry ons elke week een ander spreker van 6 uur die ochend tot 7 uur. Ja, jy wat daar aan die uiterstes van die wereld is, ons kry van mense in Namibië wat in die ochende inskakel van 6 tot 7 en ek sal vir jou daar inlichting gee. Ek sal dit vir jou op YouTube ook los vir ochend, my e-postadres en ook op WhatsApp, dat jy my kan e-post, dan stuur ek die link vir jou. Waar jy in die ochend, nou vanmorgen het daar een ou gepraat, man, een jong man het my geskit, hy het vir my een paar dinge geleer, ek is so opgewonde. Dankie PC, jy was een baie groot blessing vir ons allemaal. Nou ja, vanochtend wil ek ook vir jou blessing wees, ek wil jou die woord gee, en ek het iets geleer vanmorgen, en ek wil het graag vir jou oordra. Ons is nooit te oud om te leer, nee, die jongens, hulle is slim hoor, hulle het Google, jy weet, ek en jy het die kennis gehad, en ons het encyclopedie gehad, en ons het bibliotheke gehad. Hulle vat somme shortcut reg uit Google toe, en hulle weet alles. Ja, dit is een ander story daar. Maar, die Bybel sê nogal, kennis sal vermeerder in die laaste tyd. Ne? Nou goed, ek wil gauw vir jou ietsie deel, wat ek op my hart het. En hy het gepraat bykie oor die woord koninkryk. Ons weet mis nie altyd wat beteken die woord koninkryk nie. Daar is een koninkryk op die aarde, daar is een koninkryk op die hemel. God bly daar in die hemel saam met Jesus en die engele. En sy gees bly op die aarde en ek en jy is op die aarde. Nou sê Jesus nou bid hy, laat die koninkryk kom. Wat beteken dit? Jy sien, daar in die hemelse koninkryk is daar een wonderlike koninkryk waar God koning is. En daar is vrede en daar is engele en hulle sing en hulle werk en hulle bou vir ons huise. Ek kan my net in ook een wonderlijke plek is dit, waar al ons geliefdes is en hoe elke dag prys hulle die Here en hulle verlang nie eindelijk terug aarde toe nie, hulle verlang net na ons, maar toch is die hemel een wonderlijke plek en ek en jy moet begin uitsien daarna. Ons moet begin hemel bewus raak. Nou, hier kom die story. Jesus bid, laat die koninkryk kom. Dit beteken, laat het wees soos in die hemel, so ook op die aarde. Nou, wat is die ding? Dit is dat ons moet die hemel aarde toe bring. Ok, as mense na ons kyk, moet hulle eindelijk hemel sien. Hulle moet blydskap sien, hulle moet die vrug van die gees sien, hulle moet vrede, liefde, geduld, hulle moet selfbeheersing sien, hulle moet allerlei eienskappe in my en jou sien. Dan bring ek en jy die koninkryk aarde toe. Dit gee mense hoop. As ek en jy negatief elke dag is, dan bring ons nie die koninkryk aarde toe. Maar goed, kom ek lees vir jou skrifie. Jou skrifie vandag, ek ken hom uit my kop uit. Matteus 6 vers 33 is baie makkelijk, 3 plus 3 is 6, nou Matteus 6 vers 33 sê die volgende dinge, hy sê maar soek eers die koninkryk van God en sy gerechtigheid, right, soek die koninkryk van God, sy heerskappy wat ek en jy in my moet het, ek moet heers oor al jullie goed wat op die aarde my treiter, ek moet heers, soek die koninkryk van God, ek moet die hemel aarde toe bring. Soek die koninkryk van God en sy gerechtigheid. O, dan kom daar een belofte by. Is jy reg vir hom? Hou vas, spits jou ore. En al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kan ek vanmorgen vir jou iets sê? Die Here weet precies wat jy nodig het. Hy weet precies wat jy nodig het. Hy hoor ook as jy bid. Hy weet as jy daai huis of daai werk of daai omstandigheid. Hy weet precies. Maar vanmorgen wil ek vir jou sê, soek eers die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al hierdie goed sal jou kom soek. Wat beteken soek? Soek beteken hulle het jou adres. Soek beteken hulle weet waar jy bly. Soek beteken hulle gaan soek tot hulle jou vind. Amen, prys die Here. Ek hoop jy het geluister vanmorgen, ek hoop jy let op in die klas. Soek allereerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al hierdie goed sal jou kom soek. Prys die Here. Ai man, dit is so goed dat ons hierdie dag so kan begin. Ek hoop jy het een wonderlijke dag wat vir jou wacht. En ek gaan jou bid man. Ek gaan binne die koninkryk van God in jou gaan wees. En sy gerechtigheid. En dat jy vandag in oorwinning sal lewe. En dat jy iemand sal raak leef. Dat jy vanoggend daar sal uitgaan. En sommer, iemand het jylle gesê, go and preach the gospel. And if necessary, use words.
Moet die mense bind en ontbind en bestraf en die duivels uit hulle uitjaag nie. Nee, nee, nee. Wees net Jesus vir iemand. Wees net Jesus vir iemand. Ek hoop ek kan dit vandag vir jou wees. Net deur vir jou te bid. Ek hoop ek kan die koninkryk laat kom om vandag vir jou te sê, jy is in oorwinning. Jy is in beheer. Want God is in beheer. Kan ek vir jou bid vandag op hierdie mooie Dinsdag? Here, ek bid vir iemand, ek steek my hande uit na iemand toe. Hierdie persoon is kosbaar, Here. Hierdie persoon is gemaak vir 'n doel. Hierdie persoon is hier sodat die koninkryk van God aarde toe moet kom. Here, hierdie persoon is dalk die laaste koninkryk wat iemand ooit kan sien. Ek bid dat hulle in beheer sal wees. Here, ek bid dat hulle die koninkryk sal soek en die geregtigheid sal soek en al die goed sal hulle kom soek, Here. Ek spreek Matteus 6:33 oor iemand se lewe vandag. Dankie Here vir oorwinning. Here, ek roep oorwinning in die naam van Jesus. Dankie Here. U is in beheer, Here. U sal ons nie drop nie, Here. U weet presies wat op hierdie aarde aangaan. Ongeregtigheid sal nie seëvier nie, Here, want u is in beheer. Dankie, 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 dankie dat ons 'n rots het om vandag aan vas te klou. Sy naam is Jesus Christus. Dankie dat u gekom het om die wêreld, die hel, alles te oorwin. En vir ons daai vrede kom gee het. En ons kinders van God kom maak het. Ek loof en prys die naam. Amen. Daai het jy dit. 6.5 minute. En jou beste lê nog voor ook. Nou ja, tot ziens. Tot môre. Dan gesels ons weer.